Hi julle, dit is Bennett Bartel van die Rustenburg Herald. Ons is vanavond een bykie by my huis en ons gaan een bykie saam met my vrou Ailet Bartel en my skoonma Magda Kroese een lekker pizza vir julle maak. So kyk bykie hierna en dan geniet julle dit saam met ons. Hy sê vir julle, dat Bennett ook gehelp het om hierdie pizza te maak, laat ek en my ma nie al die harde werk gedoen het nie. Yes, ma. Soos julle kan sien, is dit maar 'n bietjie van 'n spierwerk om die deeg by mekaar te kry. Maar ek glo dit is die moeite werd. Sure.